As jy dink dat die Demokratiese Republiek van die Congo net vol mistige oerwoude, geheimsinnige inboorlingstamme en chimpansees is, dink weer. Die meeste webtuistes waarsku mens om sekere dele van die land te vermy, maar in die suidelike provinsie, Katanga, heers daar vrede en 'n handjievol mense en organisaties as hard in die werk om die bietjie wat oorgebly het na die jarenlange burgeroorlog te herbou. Hoewel Katanga dalk meer bekend is vir sy omvangryke koper en kobaltreserwes, vorm dit 'n ryk 500.000 vierkante kilometer mengsel van diverse ekostelsels en asemrowende landskappe wat strek van die Imwero Sinkdalmeer in die weste tot hoë plateaus en moerasagtige vloedvlaktes. Vroeger was dit 'n paradys wat van wild gewemel het, die meeste inheems aan Katanga. Dit sluit 'n soort vink in wat eers onlangs ontdek is. Vandag is daar maar min van die eertydse glorie te sien. Die hartseer gevolg van burgeroorlog, korrupsie en armoede. Die voëllewe en 'n verskeidenheid kleiner diere kom steeds plek in Katanga voor, maar daar is bykans geen groter wild nie. Dis grotendeels as gevolg van die voortdurende stropery vir 'n sogenaamde bushmeat. Maar in sommige dele bestaan die groter spesies eenvoudig nie meer nie. Ten spyte van die ontbossing wat kolkol voorkom en gebiede waar die inwoners onwettig myn, is Katanga oor die algemeen ongerep. Die enorme grootte van die provinsie en die diverse ekologie maak dit 'n perfekte skoon doek vir omgewingsbewaring en ekotourisme. Richard de Kouwer, 'n inwoner van Katanga wat as kind uit Suid-Afrika na die DRK verhuis het, het groot planne vir die soort ontwikkeling. Suid-Afrika se suksesse met omgewingsbestuur en ekotourisme het hom begeester om te kyk of dieselfde in Katanga gedoen kan word. As een van die direkteure van die Congo Star Safaris, probeer Richard hard om Katanga se natuurlike erfenis te bewaar. Hy het verskeie ekotourisme bestemmings ontwikkel en die klem is deurgaans op omgewingsbewaring. We are fortunate we are to find a place like this because there's not many left on earth like we have here. Een van Richard se geliefkoosde plekke is die Kyobo waterval. Dis een van die bekendste besienswaardighede en het hier 'n oord gebou wat die meer as 30 meter hoë waterval as 'n kragbron aanwend. That permits us to deliver a power of up to about 65 kilowatt, which I worked out would be enough for the lodge itself. And which permits us also to give a little bit to social wise to the people from the village. En dit gee meer as net krag. Die klein kanaal wat die water na die turbine voer, vul ook 'n tweede pyp. About halfway we tap it off into tanks where it is chlorinated and then from the tanks goes through filtration system and then into the lodges for the bathroom, the gardening and all that. Once the water's been used from there, it goes through septic tanks, seeps away into the ground and is filtered by the ground itself. So, free water, free electricity. Die omgewing is egter nie al waarop daar by Kyobo gefokus word nie. Plaaslike boumateriale en vakmanskap is sover moontlik ingespan toe die oord gebou is en die personeel is in die nabygeleë dorpie gewerf. Met die ontwikkeling van omgewingsvriendelike oorde goed op dreef, was dit tyd vir Richard om omgewingsbewaring aan te pak en nadat duisende hektare ongerepte bos omheen is, is die eerste wild verlede jaar om die walle van die Kafubo rivier losgelaat. We started this whole project now 5-6 years ago and there was nothing here. It's the first for Katanga province because you know in Katanga there's not so much left. It's very exciting for us to see these animals come in. Daar was groot opgewondenheid toe die diere na 800 km tog uit Zambië by die Boumas aangekom het. Vir sommige van die toeskouers was dit die eerste keer dat hulle hierdie spesies gesien het. This is like a dream coming reality. We have been looking forward to this for quite some time. Hoewel Congo Star se projekte Richard baie besig hou, weet hy dat die restaurasie van Katanga 'n droom is wat hy met ander in die provinsie deel en buiten om mekaar te ondersteun, is die hoofdoel om Katanga se wildgetalle te herstel. Vanuit Otemba, een van Katanga se nasionale parke, lei Alan Deverell 'n restaurasieprojek wat deur die Dierkundige Vereniging van Frankfurt in Duitsland geborg word.
It's vital that we have the participation of local organizations and businesses with the expertise of somebody like Richard, who's been in this region for a number of decades, knows it extremely well. These are the vital ingredients to making this project successful, and this is the kind of local knowledge that's so invaluable in any kind of conservation work. Upemba, waar die enigste oorblywende sebras in die DRK nog gesien kan word, was eens 'n ongerepte stuk wildernis en gewilde vakansiebestemming. Vandag is dit 'n afgeremde skim van wat dit was, maar 'n onlangse ontdekking wys dat daar nog hoop is. We took off one day about 4 years ago and we've seen quite a lot of elephants, about between 80 to 100. Voor dit is die laaste olifant bykans 20 jaar gelede in die provinsie gesien, maar nou dat daar sekerheid oor hulle bestaan is, sal die olifante en ander wild dalk groter beskerming geniet. Deur met Richard en ander organisasies saam te span, word Upemba en ander wildernisgebiede stadig maar seker tot 'n oorspronklike glans herstel. Maar dit is nie net in die provinsie se wildernisgebiede waar die fokus na omgewingsbewaring verskuif het nie. In Katanga se hoofstad, Lubumbashi, werk projekte soos Jack Sanctuary sonder ophou om 'n verskil te maak. Frank Chantereau werk saam met die owerhede om chimpansees wat vir bushmeat en troeteldiere in aanhouding is, te konfiskeer en te rehabiliteer. Dit alles terwyl hy ook die stad en die omliggende dorpie se inwoners oor die belangrikheid van omgewingsbewaring leer. The final aim of the project is to release them back to the wild. Yes, we have to move quickly because DRC is the second forest in the world, but in the last 7 years, 30% of this forest has already disappeared. We are dedicated for that, for them, and we hope that they can have a better life, because I think when you walk with them, they are something more, and it's just a pity we just kill them, shoot them. For pets, for $100, it's kilos of meat, and we want to change that. People have to understand that protecting chimpanzees, you can get some money. Die plaaslike dieretuin was tot onlangs nog slegs 'n klomp vervalle betonne hokke waar diere in angswekkende toestande aangehou is. Maar dit het onder die aandag van 'n gegoede inwoner van die stad, Lydia Forrest, gekom. En sy het die hulp van die Johannesburgse dieretuin ingeroep wat kom opleiding gee het oor die versorging van die diere. In die proses het die beamptes gou verstaan dat die diere wat eie aan die provinsie is, nie gerehabiliteer hoef te word nie en in die natuur vrygelaat kan word. It's not a place for the breeding and we try to send the animals in the national park, then they will get free and rehabilitate the parks. And for those animals, it's a beautiful future. Met hul toenemende aansien as vooraanstaande omgewingsbewaarders in Katanga, is CSS vinnig deur middel van Richard gekontak om die krokodille op 'n geskikte plek vry te laat. Maar die krokodille moes eers gevang word en wyle Steve Irwin sou trots op die poging gewees het. We have no professionals here to do this kind of thing. So we just called in the local people, helped us with the net, and you know, well, as you saw this morning, it's quite, you know, it's not very professionally done, but we do what we can. Daar is toe besluit om die krokodille in die Lufira rivier, 'n dagreis stroom op van die Kiobo waterval af vry te laat in 'n groot moerasagtige gebied binne die Kundelungu Nasionale Park. We've chosen the spot because it's well, there's not. No, not many people around. There's still some fishermen up and down the river here. Okay, we have, of course, some very nice marshland. Got nice reeds. There's fish in the river. So this is a real crocodile habitat. And I think they'll be quite happy here. Die herstel van Katanga mag jare neem. Maar met die visie, die toewyding en die samewerking van al die betrokkenes is daar reeds vordering gemaak. En as Katanga sy deure vir toeriste oop kan gooi, kan die nuwe bestemming sommer gou groot getalle toeriste lok en dalk ander ekotourisme bestemmings op hulle neuse laat kyk.